Hallo en baie welkom by hierdie week se episode van Lig en Herlewing. Dit is vir my baie groot voorreg om vandag se episode vir ons aan te bied en ek sien baie uit dat julle hierdie week se episode sien. Ons het 'n baie cool getuienis van Perry af en ek dink dit gaan vir julle regtig baie cool wees. Dit gaan oor die doop. So as jy nog nie laat doop het nie of jy wonder oor die doop, luister gerus na die getuienis. Dis baie cool. En dan het ons ook 'n preek van pastoor Marius af wat regtig bemoedigend is en mag dit sommer by jou wees, maar ek dink julle almal sit seker nou en julle wonder wat gaan aan met die mens dat sy sonbrille aan het. So, die boodskap wat die Here vir my vanoggend gegee het en wat ek graag met julle wil deel is, deur watse bril kyk jy na jou lewe? So, toe sit ek my sonbrille op. Sommige 'n simpel dingetjie om te doen, maar met watse bril kyk ons na ons lewe? Kyk ons met 'n bril van oordeel na dit wat ons verkeerd gedoen het in die verlede en sukkel jy dalk om jouself te vergewe, ten spyte van die feit dat God jou reeds vergewe het vir goed wat jy gedoen het in die verlede. En hy sê in sy woord dat as jy jou sonde opreg bely, dan verwyder hy dit so ver soos die ooste van die weste. Nou, dit is vrek ver. En of kyk jy deur God se bril, wat ek nie dink so flamboyante sonbril is nie, maar kyk jy deur God se bril na jouself. En ek weet dis 'n moeilike beginsel om te aanvaar of 'n moeilike ding om in jou kop in te kry dat die Here dalk na jou kyk en hy iets anders sien as wat hoe jy jouself sien. Maar die waarheid is as God na ons kyk, dan sien hy Jesus en dit is waarmee ek julle wil los. Mag jou lewe so wees dat mense Jesus in jou sien. Dat hulle as hulle bril opsit, die Here in jou lewe sien. En mag jy hierdie week na jouself kyk soos wat God jou sien. En God sien jou as sy geliefde seun of dogter vir wie hy so lief gehad het, dat hy bereid was om sy enigste seun te stuur om net vir jou te sterf. So, mag hierdie week vir jou super geseend wees en geniet die episode. Hallo Perry en baie dankie dat jy hier by ons kuier by Lig en Herlewing. Peer is een van ons getroue Lig en Herlewing antwoorderders en hy is ook 'n baie goeie vriend en baie betrokke hier by die kerk en hy is getroud met Juanita wat so 'n paar weke terug vir ons ook 'n getuienis gegee het. Maar Perry, jy het vanaand 'n baie spesiale getuienis wat jy wil deel. Ek en jy het so vinnig gesels, dit gaan oor die dag wat jy jou laat doop het. So, vertel ons bietjie meer daarvan. So, die dag toe die Here dit op my hart gedruk het om gedoop te word, dit is eintlik 'n lang proses gewees, dit was nie ewe skielik nie. Soos julle sal weet, het ek en Juanita so laas jaar, ek dink, ook 'n getuienis gegee van waar ons nog diep in die wêreld was. Ons het sondige lewe en die Here het ons gelei na die regte pad toe. En nadat ons op die regte pad gekom het, ons het in die kerk gekom, ons was gevul met die Gees, ons was so, ja, ons was so opgewonde en ons het gesien, wow, daar's iets heeltemal anders as wat ons nou reeds ervaar en is iets baie beters. En ons het besluit ons moet verander en ons het begin verander, ons het enigiets wat van die wêreld daar was, het ons begin afsny en ons het gesê, nee, ons maak nou klaar met hierdie, dit is nie van die Here af nie. En ons het so deur 'n louteringsproses begin gaan. En op die einde van die dag, toe voel ons nou heel goed, maar daar was nog steeds 'n nie 'n honger nie, nie 'n gaping nie, maar daar het gevoel daar kort iets. En toe het uit die bloute het ewe skielik die doop begin opkom, orals. En dit het uit myself het ook opgekom van, moet ek nie dalk gedoop word nie? Maar op daardie oomblik het ek nie so baie aandag daaraan gegee nie, want ek was gedoop as 'n kind. Ek was as 'n baba het my ouers my gedoop. En ek het dit daar gelos, maar dit het die hele tyd bly terugkom. Die doop het bly terugkom. En
deur ander mense wat sommer net daaroor begin praat of ek hoor hier daarvan of daar daarvan of ek lees daarvan en so het dit bly opkom en ek sal onthou ons was die een Saterdag, ons het nog gereed gemaak vir Xie by die kerk, ek kan nie onthou wat nie, toe kry ons vir William hier buite en hy sê vir ons, morgen gaan een speciale Sondag wees, want dit is een doopsondag en Johanita, wetende dat ek nou hierdie stryd het met die doop nou die hele tyd, of nie een stryd nie, hierdie vraag het oor die doop nou die hele tyd, kyk vir my met 'n glimlag, wetend, en ek begin toe ek net lag, en ek is van ja, ja, en ek smeer het toe maar net af. En daardie aand, toe gaan ons huis toe, gaan aan soos normaal, en die volgende oggend vroeg, die sonoggend vroeg, dit was nog donker oggendure, toe word ek wakker, en toe ek my oog oopmaak, toe al wat ek dink was doop. En dit was vir my baie vreemd, want ek word nie sommer wakker in die oggend nie, ek slaap deur. En hier word ek wakker met doop in my kop, en ek is net van nee, dit kan nie wees nie. En ek is baie onseker gewees, en toe staan ek op, ek gaan sitkamer toe en ek begin bid. En ek vraag vir die Here, Here, ek weet nie wat gaan nou aan nie, stuur my net 'n antwoord. En op daardie stadium het ek nog nie eintlik al vir die Here gevra om vir my soos 'n antwoord te stuur, of 'n bevestiging te stuur, en so het was vir my baie nuwe grond gewees. En toe bid ek net vir die Here, Here stuur asseblief vir my 'n bevestiging. As ek vandag gedoop moet word, want dis toe nou die doopsondag, stuur net vir my 'n bevestiging. En ek het teruggegaan kamer toe, ek het in die bed gaan lê en waawyd wakker en ek weet nou nie wat om te doen nie. Ek wag vir 'n bevestiging en die enigste ding wat ek kon doen is, ek tel toe nou maar my foon op en ek kyk op my foon, ek gaan by die Bible app in. En toe is die verse of the day, ek gaan dit nou met julle deel, die verse of the day vir daai dag was Markus 1 vers 4. Hierdie boodskapper was Johannes die Doper. Hy het in die woestyn opgetree en gepreek dat die mense hulle moes laat doop en as teken dat hulle tot inkeer gekom het en so vergifnis van sondes ontvang het. En dit was toe vir my 'n bevestiging gewees dat die verse of the day was vir my gestuur om vir 'n bevestiging, jy moet gedoop word. Dit is hoeveel mense wat na my toe gekom het en gesê, gepraat het oor die doop en hier is my bevestiging, nou jy moet gedoop word. En ek het dadelik vrede in my hart gekry en geweet, dit is nou die tyd. En ek het daai Sondag kerk toe gegaan, ek was gedoop en dinge was, ek wens ek kon sê, dit was sonskyn en reënboog daarna, maar dit is nie. Soos ek kry nog steeds my storms, maar in plaas daarvan laat ek, soos voel my boot gaan nou sink, ek weet nie waarheen om te gaan nie, en die mens raak angstig en die vrees en depressief. Nou maak ek staat op die Here en ek is opgewonde om te sien wat hierdie storm gaan bring. Wat gaan dit uitbring uit my uit, hoe dit my situasies gaan verander, want die Here gaan nou iets wonderliks doen. So dit is net, ja, dit was net 'n awesome tyd in my lewe en dis nog steeds 'n awesome tyd in my lewe om hierdie pad te kan stap saam met die Here, want hy voorsien elke dag vir my. Dankie. Cool, Pierre, dankie dat jy met ons deel en net soos wat William Paul, wat die jeugpastoor is hier by Ligpunt, daai dag vir jou ook soort van 'n bevestiging is, het jy nie dalk iets wat jy vir iemand daar buite wil sê wat dalk twyfel daaroor of hulle gedoop moet word of nie? Definitief. Ek was op 'n plek gewees waar ek nie gevoel het, ek kan eintlik vir die Here vra nie, of ek nie geweet hoe om vir die Here te vra, vir antwoorde of 'n bevestiging, vir enigiets nie. Maar die Here is getrou. Hy sal jou antwoord as jy vir hom vra. As jy bid en jy gaan vra vir die Here, gee my net 'n antwoord, gee my 'n bevestiging. Hy sal altyd vir jou bevestiging gee. Ons is net partykeer nie geneig om te luister nie. So, as jy 'n regte antwoord soek van die Here af, vra vir die Here en hy sal vir jou 'n antwoord gee en let op sy woorde. En as jy ook nie weet waar om te gaan soek nie, sy woord is altyd die antwoord. Gaan soek in sy woord. Dankie Pierre en dankie dat jy met ons gedeel het. Dankie julle, lekker aand. Ek groet jou weer in die wonderlike naam van Jesus Christus en watter ander naam sal ek jou tog kan groet in die naam bo alle name. Die grootste naam bo alles. En ek is volgens sommer net opgewonde om met jou te kan praat. Weet jy, dit is net lekker, ek wil nie preek nie.
Ek wil nie eens uit die woord vir jou lees nie, ek wil uit die woord uit met jou praat, want die Here sê ons die woord van God moet in ons wees, in ons lewe. So daai woord wil ek vanoggend 'n lewe na jou toe bring. Ek wil dit deponeer in jou lewe. Maar kom ons bid net gou saam. Here, ek dank U vanoggend vir hierdie voorreg wat ons het om U woord vanoggend te kan vat en as woord te neem wat uit die hemel uitkom, wat gedeponeer weer word in ons lewens. Here, wat ons vandag kan vat as die beste brood, die beste voedsel, die beste raad. En Here, dat ons die goddelike reëls, die goddelike liefde van U en U wil en U geregtigheid kan verstaan en kan lewe. Here, om dit te kan verstaan is vir ons goddelik, want dit breek vir ons stukkie vir stukkie oop, wat U vir ons leer, die lig moet deurkom. En daardie lig, die Heilige Gees wat deurkom tot ons Vader, geef ons daai kennis van 1 Johannes 2 vers 27. En ons eer U daarvoor vanoggend. Here, praat nou deur my, Matteus 10 vers 20, en laat dit nie my woorde sal wees, maar U woorde. Ek is nie die instrument, o Here. Dankie Vader. Amen, amen en amen. Nou, wat so wonderlik is, die Here deponeer in ons lewens. Nou, as die Here deponeer in jou lewe, met ander woorde, iemand kom en iemand gee vir jou iets. Normaalweg, kom sê verjaar, en iemand kom en bring 'n geskenk vir jou. Dan is dit weer iets wonderlik, dis iets fantasties, want jy weet, dit kom uit daai persoon se hart uit. En jy seën daardie persoon weer met die seën wat daardie persoon het vir jou mee gegee het. Met ander woorde, nie die seën van die ding wat jy ontvang het nie, die seën wat in die hart is. En dit is twee verskillende goed. Jy het iets ontvang, en dis fisiek, maar dit kom uit iemand se hart uit. En daai hart seën jy weer sewevoudig, maal 70. En jy vat dit in jou hart het vreugde. So, daar's gedeponeer in jou lewe. So kom God baie keer in ons lewens en hy wil deponeer. En dis my so fantasties nie, as ek gaan lees in Matteus 15, lees ek 'n verhaal. En daai verhaal staan vir my so uit van 'n vrou wat roep heeltyd tot Jesus en sy word beskou as 'n sondaar. En die disippels hoor haar en sy hou nie op nie. Jesus ignoreer haar. Maar ek dink hy wil die disippels iets geleer het en hy wil ons iets leer en hierdeur het ons iets ervaar en beleef. Hierdie vrou wil deponeer in Jesus. Met ander woorde, sy kom na Jesus toe en sy sê, Here Jesus, die Messias, Jesus, en Jesus ignoreer haar. En die disippels sê later, Here, hierdie vrou raak irriterend. Sy bly roep, sy bly vra na U. Dis vir ons 'n verleentheid. Almal kyk na ons, want sy roep heeltyd, Jesus. Moet ons haar nie laat gaan nie. Moet ons vir haar sê, loop nie. En Jesus draai om en hy sê vir haar, dis nie goed om die brood van die tafel af vir die hondjies te gee nie. Dis die kindertjies se brood en die kindertjies moet dit eet. En sy verstaan dadelik wat Jesus vir haar sê, maar die disippels verstaan nie. Want sy soek hierdie werklikheid van die Here af, hierdie hulp van God af. Sy soek die Messias, sy soek diep baie meer as net verlossing. En die disippels het verlossing, hulle is heeltyd by Jesus. Hulle verstaan nie werklik as iemand die Messias soek nie, want hulle is daar. Maar sy is nie daar nie. En sy het nie hierdie voorreg om saam met Jesus die heeltyd te loop en maar nou sê die Messias in sig en sy roep tot hom, sy sê Here, help my. Dis al woorde gewees. Here, help my. En dis wat so wonderlik is, Here draai na haar toe. En Here praat met haar oor die brood. Maar sy weet dis die fisieke brood nie. En disippels wonder seker by hulle self, weet Jesus dan dat sy die brood van die kindertjies sal wegvat en vir die honde gee? Ja, dis nie 'n goeie vrou nie. Hulle is in elk geval sondaar so. Maar dis nie wat Jesus sien nie. En dis wat hierdie vrou weet sy doen nie. En sy sê, Here, selfs die hondjies sal tevrede wees met die krummels wat van die tafel afval. Want Jesus bedoel, met die kinders bedoel hy, die kinders van Israel, Israeliete, kinders van God. En die brood is die evangelie, is die redding, is die voedsel wat hy gee. Maar selfs daar waar daai kindertjies eet, mos hulle die krummels op die tafel, en dit wat afgevee word, sal die hondjies, die sondaars sal ook baie tevrede wees daarmee. So alles het al die poste wat hulle ontvang van die hemel af, daai minste sal hulle ook tevrede wees. Nou kind van God, het ons daai uitroep tot God wat ons sê, Here, al kry ek net die minste van U af, al raak U my vandag net aan. Al is dit net daai bietjie evangelie wat in my kom reema word.
Al is het net die bietjie voedsel wat hij van vandaag gee, net die bietjie Jesus in mijn leven, net die bietjie Messias verlossing, is al vir my genoeg, Here. En Jesus kyk na en Jesus sê vir haar, vrou, jou geloof is baie groot. Dat jy, selfs met die krummels, die bietjie van my meer tevrede sal wees. Ek deponeer nou sommer alles in jou in. En Jesus geef haar die beste. En weet die Here nog die beste gedeponeer? Elia vlug, Elia is bang, en Elia het die absolute briljante salving, en dan sien die een konings een wonderwerk na die ander, maar dan sien ons hier in die einde van konings, een konings hoe Elia begin vlug, en hy is uit sy salving uitgevlug, en hy is vol vrees, en hy is bang. En vader, vat sy salving, en hy sê, gaan gee jou salving vir Elisa. Jy vlug jou onder jou eie salving uit, kom. Jy het genoeg gedoen, as jy vrees het, gaan jy nie kan doen wat ek van verwacht nie. Dit help ek deponeer verder in jou nie. Gaan een gegee dubbele maat van jou salving, van Elisa. Elisa ontvang dit in 2 Konings 2. Hoe wonderlik, en ons sien die wonders wat gebeur, die wonders van Elisa, maar dit is eindelijk die wonders, die salving van God. God deponeer in hom. Maar het jy by jouself gedink, vader sal nie vir Elia na Elisa te stuur, net as een man wat die beeste opgepas het, iemand wat hy toe gedoen het. Hy het sy beeste opgepas. Het hy net beeste opgepas, en het die verhouding met God al gehad. Hy moes reeds deponeer in die hemel. Hy moes reeds een verhouding bou. Hy moes reeds een pad stap met God en een passie vir vader en gedeponeer het. En omdat hy gedeponeer het vir vader, is hy vertrouwbaar gevind. Met aan sy rente in die hemel moet onmeetbaar gewees het. En God sê, dit wat jy hier in die hemel het, is absoluut briljant. Dit is onmeetbaar. Dit is een dubbele passie van wat Elia eindelijk het. Elisa, ek vertrouw jou. Met een dubbele mate van wat Elia gehad het, Elisa, gaan ek jou nou salf. En hy kry die beste brood. Hy kan uitdeel. Wanneer hy mense aanraak, gebeur daar groot dinge. Hy buil dryf op die water, sout in die water gooi, gif is weg. Groot dinge gebeur, wonderlike dinge gebeur, want hy het van tyd tot tyd gedeponeer in die hemel. Maar baie interessante verhaal kom Jesus en hy vertel vir ons in Matteus 19. En dit is so halwe verhaal wat ons half bietjie ruk. En dit ruk ons in posie in. En ons besef, hier kom een ryk jongman. En hy sê, Here, ek jy doen so goed. Jesus sê, wow, ek doen nie goed nie. Vader God doen goed. Wat doen Jesus? Hy deponeer dadelijk weer in die hemel. En vader kom en vader sien hom met wat hy deponeer. En hy sê, Here, ek wil ook goed doen, ek wil graag in die oë van God goed doen, ek wil die hemel beerwe, ek wil regtig ook doen wat reg is, want Jesus sê vir hom, nou goed, Jesus vat die Ou Testament toe, hy sê vir hom, kom die 10 gooi na, jy mag jy doodslaan, jy mag jy echt breek nie, al die dinge, en hy sê, ek doen dit, hy sit op sy paard, ryk jongman, in ons terme, hy sit in sy Mercedes, baie gemakkelijk, die aircon is aan, Here sê vir hom, verkoop die perd vir jou man. Verkoop alles wat jy het. Deponeer een bietjie slag in die hemel. Dan volg jy my. En hierdie man besef, dis te veel. Ek kan nie my besittings weggee nie. Wat leer is jy uit? Ons leer jy uit dat ons moet meer deponeer in die hemel as in aardse goed. Ons so geneig om te deponeer die aardse goed. Ek wil die beste oeste, ek wil die beste delwerye, ek wil meer geld hê, ek wil my geld reg belê, ek wil meer, nog meer. Here, jy moet my seën en my meer, Here, nog meer. Here, ek kan nie iets waag verloor nie, want ons deponeer jy in die hemel nie. Maar as ons kerk toe gaan, en kyk eens wat is die klein geld, kyk eens wat is die minste, of ons vergeet het, as ons vir Here iets doen, die kortste tyd, dalk is dit een kwestie van, Here, ek het nie baie tyd nie, ek is te besig met my eie deponering, van my eie goed, ek het nie baie tyd vir die Here nie, hierdie naweek wil ek laat slaap, ek wil nie kerk te kom nie, nie, ek is te besig, ek kan nie deelneem in die voorsang nie, ek kan nie deelneem in gebed nie, ek kan nie dit nie, ek kan nie deponeer in die hemel nie, en ons is brandarm, maar ons verwag, dat die Here die beste uit die hemel uit moet deponeer oor ons besittings en lewe. Ons moet ons leven in orde kry. Ons moet begin deponeer in hemel. Begin deur gebed, beste tyd met God. Begin deur jou 10de van die dag, van 12 ure. 'N uur ten minste elke dag, heeg, dis niks. Aan God te spandeer. Alles het te doen en welsyn. Help hier, bid, wees betrokke. Maar ons raak so gauw moeg.
En ons is uitgeput, want ons deponeer heel tyd in die wereldse dinge. We gaan deponeer in God. Die Here wil so graag in jou deponeer. Maar hoe lyk jou rente in die hemel? Hoe lyk dit wat jy in die hemel gedeponeer het? Jy kan self besluit. Ek sluit af. En ek wil vir jou mooi vra, gaan dink hier oor. Dink 'n bietjie oor hierdie woord en wat sê die Here vir jou vandag? Mag jy geseend wees? Mag jy reg deponeer? En mag hierdie vir jou woord wees wat jy hoor en doen en nie net na jouself kyk en wat jy om jou het nie. Ons moet op die punt kom, al verloor ek alles, moet ek skatryk in die hemel wees, so God sal weer my voorsien. Ek sien bekommerd nie. Want ons neem so baie uit op versekering om alles te bou op die aarde. Maar ons besef nie, ons versekering in die hemel lei skade nie. Kom ons bid saam. Here, maak ons harte oop en leer ons hemelse dinge, die koninkryk. Vader, ons wil ek vandag vra, ons wil goed doen vir u, want ons het u lief. Want u is goed, u is God en u is alles. Dankie dat u ons lei in Jesus naam. Amen, amen en amen.